op soek na 'n maatjie. Diep, diep onder die see bly daar 'n groot groen seeskilpad. Hy bly saam met sy mamma, pappa en klomp boeties en sissies. Skilpad is moeg om heeldag net saam met sy boeties en sissies te speel. Sy wil so graag net 'n maatjie hê. Waar hulle bly, is daar niks maatjies nie. Vandag is die dag wat ek 'n maatjie gaan maak, sê Skilpad. Skilpad het haar sakkie gepak vol kossies en water. Die see is mons groot, ergens daar buite moet 'n maatjie wees. Skilpad het besluit om na ontbyt die pad te vat. Dan is haar maagie lekker vol kos. Na ontbyt moet sy eintlik help met die skottelgoed. Dis haar beurt, maar sy gaan haar boetie omkoop met 'n lekker sjokolade en vir hom vra dat hy skottelgoed moet was in haar plek. Jippie, ek is reg. Dis die eerste keer wat sy weg van die huis gaan wees. So sy voel so bietjie bangerig, maar baie opgewonde. Sy begin swem en swem en swem, maar sien niks. Wag, ek sien iets, sê sy. Sy swem nader aan die voorwerp. Maar ai, dis net 'n ou skoen wat sy sien. Sy swem verder en swem en swem. En sien daar ver klomp borrels. Opgewonde swem Skilpad sommer nog vinniger. Dis 'n seekat. Hallo seekat, sê Skilpad. Hallo, wat maak jy hier? Vra seekat. Ek is op soek na 'n maatjie, sê Skilpad. Ek ook, sê seekat. Kom ons swem saam en soek 'n maatjie saam. Hulle swem en swem en swem. En toe sien hulle 'n visie. Hallo, sê Skilpad. Ons is op soek na 'n maatjie. Weet jy waar ons 'n maatjie kan kry? Vra Skilpad. Die vis is so bly, want hy soek ook 'n maatjie. Nou swem Skilpad, die seekat en die visie saam om te soek na 'n maatjie. Terwyl hulle saam swem, speel hulle te lekker en gesels omtrent. Hulle swem en swem, maar sien weer niks maatjies nie. Tot hulle skielik 'n groot dolfyn sien. Hallo, sê Skilpad. Ek is op soek na 'n maatjie. Maar hoekom? Vra dolfyn vir Skilpad. Jy het dan 2 maatjies langs jou. Skilpad draai om en kyk vir seekat en visie en begin lekker uit sy maag uit lag. En toe lag hulle almal te lekker saam. Ons het mekaar as maatjies, sê visie. Dolfyn het gevra, kan ek ook julle maatjie wees? Ja, natuurlik, sê Skilpad. Skilpad was so bly. Nou hoef hy nie meer te soek vir 'n maatjie nie. Hulle 4 was van toe af baie groot maatjies en hulle het elke dag so lekker saam gespeel. Die hasie met die lang ore. Eendag was daar 'n hasie. Die hasie se naam was Casper. Casper het baie lang ore gehad. Hy het in 'n groot woud gebly en het saam met klomp diermaatjies gebly. Baie van die hasies het vir Casper gespot. Hy het nogal snaaks gelyk met sulke lang ore. Hulle het altyd gesing, Casper, Casper, haas met die lang ore, pas op, dat jy nie op jou ore trap, ha, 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 lag hulle altyd. Casper het altyd baie hartseer geraak as hulle hom so lelik spot. Sy mamma het altyd vir hom gesê, moenie dat dit jou so pla nie, ek kan sien dit maak jou baie hartseer. Jy het pragtige lang ore. Onthou, jy kan baie beter hoor as hulle. Soos die tyd aangegaan het Casper meer en meer van sy lang ore gehou. Hy het besluit, as hulle hom weer gaan spot, gaan hy net omdraai en wegstap. Sy lang ore het hom gehelp om teen hoë bome op te spring. Hy het sy ore om die boom se tak gedraai en dan het dit hom gehelp om heel bo te kom en nie af te val nie. Langs die rivier groei daar groot bome.
Die takke van die bome hang so bietjie oor die rivier se wal. Hy wou baie graag aan die ander kant van die rivier kom, daar is baie lekker kos. Eendag, toe spring hy op teen die boom langs die rivier. Met die hulp van sy ore, kon hy sommer vinnig oor die rivier kom. Hy het van een boom se tak gespring na 'n ander boom se tak, tot hy oor die rivier is. Hoera, dink hy by homself. Ek is so bly ek het lang ore, anders kon ek nou nie oor die rivier gespring het nie. Toe die ander diertjies sien hoe hy sy ore gebruik en oor die rivier kom, was hulle baie spyt, dat hulle nie sulke lang ore gehad het nie. Hulle moes wag dat die rivier eers op sy vlakste is, voordat hulle oor die rivier kon gaan. Net een keer 'n jaar gebeur dit, dat daar omtrent niks water in die rivier is nie. Dis dan al kans wat al die diertjies het om oor die rivier te gaan. Aan die ander kant van die rivier is daar baie lekker kos. Daar is soet blaartjies, klomp vrugte, bessies en die heerlikste neute. Elke jaar wag al die diertjies geduldig tot daai dag aanbreek. Dis net dan wanneer hulle oor die rivier kan gaan. As die rivier se water so laag is, moet hulle dan omtrent hard werk. Vir daai paar weke werk hulle dag en nag om kossies te gaan haal in die ander kant van die rivier. Dit is net vir 4 weke lank wat die rivier so min water het. Dan begin die rivier weer stadig voller en voller water raak. As die rivier vol water is, dan moet hulle weer 'n hele jaar wag, voordat hulle weer oor die rivier kan gaan vir kossies. Die tyd het weer aangebreek, en al die diertjies van die woud is so opgewonde. Die rivier se water gaan nou een van die dae weer so min wees, dan kan almal weer kossies aan die ander kant van die rivier gaan haal. Skilpad en Slakkie stap nou elke dag rivier toe, om te kyk of die water al minder geraak het. En elke dag moet hulle net weer terug huis toe stap. Daar het klomp dae verby gegaan, en die rivier se water bly net hoog. Die diertjies het bekommerd geraak. Hulle het besluit dat hulle almal onder die groot boom langs die rivier bymekaar gaan kom. Hulle moes saam aan 'n plan dink, sodat hulle oor die rivier kan kom, want hulle kos raak dan nou op. Elke dag het hulle iets anders probeer. Eendag het hulle 'n blaarbootjie gebou. Skilpad het op dit geklim en begin roei so vinnig soos hy handjies kan. Maar die water was net te sterk. Die water het die blaarbootjie af en af in die rivier gevat. Die volgende dag het hulle 'n groot houtboot gemaak, wat groter en swaarder was as die blaarbootjie. Die keer was dit groot genoeg en 4 van die sterkste hase het opgeklim en so vinnig soos hulle kon met hulle hande begin roei na die ander kant van die rivier. Hulle het halfpad gekom, maar weer, die water was net te sterk en hulle het af en af in die rivier gegaan. Die water was net te sterk en die rivier was hopeloos te breed. Casper het gedink, hy moet aan 'n heeltemal 'n ander plan dink. Hy het na sy aapmaatjie gegaan en vir haar gevra, "Maar hoekom julle dan elke keer oor die rivier?" Sy het gesê, "Ons gebruik die lang varingplante wat af in die boom hang, om oor die rivier te swaai. Ons swaai van een varing na 'n ander varing." Casper bly so tydjie stil en sê, ek het het 'n plan. Ons moet 'n brug oor die rivier bou. Dan kan almal oor die rivier gaan reg deur die jaar. Daar sal dan oorgenoeg kos wees vir almal. Ons kan die lang varingplante afblik en dan dit aan die een kant van die boom vasmaak
en dan spring ek oor en maak die ander varing vas aan die boom aan die ander kant. Casper het sy plan vir al die ander diertjies gaan vertel. Al die diertjies was so bly. Vir die volgende paar dae het almal mooi saamgewerk en varings gevleg. Die apies het die varings afgebyt met hul groot tande. Dan het die bokkies die varings opgetel met hul bekke en gevat na die hasies toe, waar die hasies die mooiste varings gevleg het. Die dag het aangebreek wat Casper die varings gaan vasmaak aan die ander kant van die rivier se boom. 1, 2, 3, hier gaan ek. Die varings was nogal swaar, maar gelukkig het Casper lang ore gehad wat hom gehelp het dat hy nie in die rivier val nie. Hoera, skree almal. Casper het toe die varings aan die boom vasgeknoop. 'n Paar uur later van knope maak en heen en weer spring, het hulle 'n pragtige varingbruggie. Wie gaan die bruggie uittoets, vra Skilpad. Ek sal, skree Apie opgewonde. Almal staan nader. Sjoe, die rivier lyk maar rof, sê Apie. OK, hier gaan ek. Sy hou vas aan die kante van die bruggie. Dit swaai links en regs, soos sy stap. Almal moedig vir Apie aan. Kom aan Apie, jy kan dit doen, skree Slakkie. Nog net 'n paar triekies, skree Jakkals. Apie gee net nog 'n triekie en yes, ek het dit gedoen. Volgende is Skilpad se beurt en toe Slakkie. Almal was so honger en hulle het in 'n lang ry gestaan om elk 'n beurt te kry om oor die bruggie te gaan. Soos die weke aangegaan het almal gehelp om nog 4 brûe te bou, sodat hulle nie vir 'n hele dag moet wag net om oor die bruggie te gaan nie. Van daardie dag af hoef hulle nooit weer te gewag het vir die rivier se water om laag te raak nie. Diertjies het van ver gekom, elke dag om kossies te kry aan die ander kant van die rivier. Die diertjies wat vir Casper gespot het oor sy lang ore, het vir hom jammer kom sê. Hulle het ook gesê, baie dankie Casper, dat jy aan hierdie wonderlike plan gedink het. Ons is so bly jy het sulke lang ore, want nou het ons hierdie pragtige brug, en ons kan nou reg deur die jaar, kan ons lekker kossies gaan kry. Niemand van ons gaan nou honger ly nie. Casper het gesê, ag dankie julle, maar ek is net te bly dat ek aan 'n plan kon gedink het. Kom ons gaan dan gaan haal ons vir ons kos in die ander kant van die rivier. Ek is so lus vir daai soet blaartjies. En hulle, al die maatjies, het toe saam oor die bruggie gegaan en heerlike kossies gaan eet. Stoffel, die reuse hond. Eendag was daar 'n dogtertjie. Haar naam was Carly. Sy wou baie graag 'n hondjie gehad het. Haar pappa het altyd vir haar gesê, as jy 6 jaar oud is, kan jy 'n hondjie kry. Dan is jy groot genoeg om self na een te kyk. Dan gaan jy elke dag vir hom kossies moet gee, jy moet seker maak hy het genoeg water, jy sal hom elke paar weke 'n lekker bad moet gee, en jy sal ook elke dag met hom moet speel en gaan stap. So dis 'n baie groot verantwoordelikheid om te hê, sê haar pappa. Dis maklik, het sy altyd gesê, want speel en stap is een van my gunsteling goeders om te doen. Sy is so opgewonde, want dit is nog net 'n paar weke, dan verjaar sy. Mamma het vir haar gevra om gou vinnig blomme in die tuin te gaan pluk. Hulle het die mooiste tuin gehad, vol pragtige kleurvolle blomme. Sy is toe uit by die agterdeur en gaan sit toe op die grond teen die muur. Daar was rooi blommetjies, geel blommetjies en blou blommetjies. Vandag gaan ek blou blommetjies pluk. Dit gaan so mooi op die tafel lyk, dink sy. Skielik, toe hoor sy 'n gekrap teen die muur. Dit kom vanaf die nuwe bure wat langs aan hulle bly. Mamma het gesê daar het nuwe bure ingetrek. Dis 'n ou oom
en 'n ou tannie. Mamma sê hulle is baie vriendelik. Sy en pappa het hulle al ontmoet. Carly skuif toe vinnig nader aan die muur en hoor toe weer die gekrappery. Wat kan dit wees, wonder sy? Dit moet seker hulle diertjie wees. Ek wonder wat 'n soort diertjie hulle het. Sy sit die blommetjies op die grond neer en staan vinnig op. Hoe gaan ek nou oor die muur kan loer, dink sy. Sy kyk om haar en sien die groot bessieboom. Ja, ek moet net in hom inklim, want hy het groot, lang takke wat oor die muur hang. Sy klim versigtig op en seil op haar maag, terwyl sy styf vasklou aan die takke. Sy loer stadig oor die muur en skielik spring daar 'n groot gedierte op teen die muur en dit raak haar neus. Sy skrik so groot dat sy van die tak afval tot onder in die tuin. "Eina!" skree sy. Sy sit regop en vat aan haar neus. "My neus is nou nat. Wat het nou aan my neus geraak?" wonder sy. "Wat is daai groot gedierte wat ek nou gesien het?" Toe skielik hoor sy 'n harde blaf. "Woef! 'n hond," sê sy baie bly. Sy staan op en skud die sand van haar hande af. Sy het weer in die boom geklim en oor die muur geloer. Dit was die grootste hond wat sy nog gesien het. "Hallo," sê sy vir hom. Hy blaf weer. Die hond spring weer teen die muur op. "Hahaha," lag sy. "Sjoe, jy het my nou groot laat skrik." "Dit was jou neus wat myne geraak het," dink sy. "Sjoe, jy het darem 'n nat neus." "Weet jy wat?" sê sy vir die hond. "Dit sal nou baie lekker wees om saam met jou te kan speel." "Wag, ek het 'n plan," dink sy. Sy klim vinnig uit die boom uit en hardloop na haar mamma wat in die kombuis is. Mamma, jy sal nie glo wat ek nou gesien het nie. Ek het die grootste hond gesien." "Dis die nuwe bure wat hier langs ons bly," sê Carly. Mamma sê, "Ja, ek het die groot hond gesien. Ek en pappa het verlede week die nuwe bure gaan ontmoet en hallo gaan sê vir hulle. Hulle is so vriendelik en hulle hond ook." "Kan ons vir hom hallo gaan sê?" vra Carly baie opgewonde. "Ja, natuurlik, kom ons gaan sommer nou. Ek het gesien die oom werk voor in sy tuin." Hulle stap vinnig uit by die huis en na die oom toe. "Middag David," sê haar mamma. "My dogter wil baie graag jou hond ontmoet. Sy het gesien hy is baie groot en sy het nog nooit so groot hond gesien nie." "Natuurlik," sê die oom. "Dis die vriendelikste hond hierdie. Dis net 'n jammerte, ons kan nie meer met hom gaan stap nie en ons kan ook nie meer lekker met hom speel nie, want ons is al baie oud. Hy is nog 'n jong hond en sy naam is Stoffel." Carly sê toe baie opgewonde, Oom, maar ek sal met hom speel. Hy kan by my kom speel elke dag." Die oom staan op en sê, "Dis nou 'n goeie plan." Hy loop na die hekkie wat langs sy huis is. "Stoffel!" roep hy. En skielik, toe kom Stoffel om die hoek aangehardloop. Stoffel is 'n baie gemanierde hond. Hy het langs oom David kom sit. Carly stap toe nader en vryf die hond se kop. "Hallo Stoffel," sê sy. Hy lek haar hand. Lag sy. Carly gee hom 'n stywe druk. "Jy is soos 'n groot sagte teddybeer," lag sy. Elke dag na skool het sy vir Stoffel gaan haal. Hulle het tog te lekker in haar agterjaard gespeel en geswem. Dan as hulle moeg is, dan het hulle op die groot kombers gaan lê, waar sy dan haar huiswerk gedoen het. Soos die dae aangegaan het, het mamma gesien dat Carly en Stoffel sulke goeie maatjies geraak het. Wat Carly nie geweet het nie, is dat haar mamma en pappa het met die oom gaan praat oor Stoffel. Hulle het gevra of Stoffel nie maar haar hondjie kan raak nie. Die oom David het gesê, dit was 'n baie goeie plan, want hy het gesien hoe lekker hulle speel. Haar mamma het gesê, dit sal nou die grootste present ooit wees vir Carly, want môre verjaar sy.
Die volgende oggend raak Carly wakker van 'n geblaf onder in die kombuis. Sy spring uit haar bed en sê, "Dis my verjaarsdag vandag, hoera!" Sy hardloop vinnig die trappe af en toe sy om die draai loer, toe sien sy haar mamma, haar pappa, oom David en sy hond Stoffel. "Môre," sê haar mamma en pappa, "ons het vir jou 'n baie groot verrassing. Hier is jou verjaarsdagpresent." Stoffel hardloop toe na haar toe. Hy het die grootste stryk om sy nek. "Jippie!" skree Carly. "Is Stoffel nou my hond?" "Ja," sê oom David. "Ek weet jy sal sommer baie mooi na hom kyk. Dit is nou jou hond en jy moet my net een ding beloof, dat julle elke nou en dan vir my sal kom kuier." "Natuurlik oom," sê Carly en hardloop uit by die deur saam met Stoffel. Hulle het sommer lekker gaan speel en op en af gespring van blydskap. "Jippie, jippie," skree Carly. "Nou het ek my eie hond, my droom het waar geword." En so was die twee onafskeidbaar. Hulle het alles saam gedoen en Carly en haar mamma het elke middag heerlik gaan stap met Stoffel. Die reënboogwurmpie. Baie ver hier vandaan was daar 'n pragtige woud, vol reënboogplante en baie oulike diertjies. In die pragtige woud was daar 'n baie klein wurmpie. Hy het reënboogstreepies op sy lyfie gehad. Die wurmpie het geweet hy is baie spesiaal, want hy het glad nie gelyk soos die ander wurmpies van die woud nie. Die ander wurmpies was grasgroen. Niemand wou maatjies gewees het met die reënboogwurmpie nie. En baie van die ander wurmpies het hom gespot, omdat hy nie soos hulle gelyk het nie. Maar die reënboogwurmpie het glad nie omgegee nie. Hy het geweet dat hy spesiaal was, en hy het gedink hy was pragtig. En dit was al wat saak gemaak het. In die pragtige woud was daar net een probleem. Die son kom eers op as dit 11:00 is. En dan sak hy weer 4:00 die middag. Dan raak dit piknag donker. So as die son opkom, het die diertjies net 5 ure gehad om kos bymekaar te kry en te eet. Want as dit donker is, kan hulle nie eers sien waar hulle stap nie. Dit het al gebeur dat daar diertjies in die aand moes kos soek, want hulle was so honger, en dan val hulle in die rivier. Sjoe, dan sukkel hulle omtrent om hulle uit die rivier te red. Toe eendag, soos die reënboogwurmpie blaartjies eet, voel hy iets warm op sy lyf. Hy kyk op en sien, maar dis die son wat op hom skyn. Sjoe, dis daarom lekker warm. Dis die eerste keer dat die son ooit op die reënboogwurmpie skyn. Hy was nog nooit so hoog in die bome op waar die son skyn nie. Hy het maar altyd die blaartjies daar ver onder op die grond geëet. En daar kom die son nooit nie. Dis daarom lekker warm hier in die son. Hy het daar gebly, hoog in die bome, tot die son gesak het. Toe hy na so 'n tydjie af op die grond kom, toe sien hy al die diertjies staan onder die boom en kyk op. "Na wat kyk julle?" vra hy. Kyk, die hele boom is vol liggies. Al die blare waaraan die reënboogwurmpie geraak het, is helder. Dit skitter so sterretjies in die lig. Almal kon mekaar sien. Hoe is dit moontlik? Die son is dan weg. Toe kyk almal na hom. "Wow, jy is pragtig," sê een van die groen wurmpies. Uil sit in die boom en sê toe, "Die reënboogwurm het baie spesiale streepies op hom, en sodra die son op dit skyn, dan aktiveer dit die streepies, dat dit skyn soos liggies in die donker." "Wow, dis wonderlik," sê die voeltjies.
En soos die reënboogwurmpie oor die blaartjies stap, begin hulle ophelder. Die diertjies van die woud is so bly, want nou kan hulle enige tyd van die nag kos gaan soek, en daar is nou oorgenoeg tyd in die dag, dat hulle heerlik kan speel. Elke dag het die reënboogwurmpie daar bo in die takke gaan sit, dat die son lekker op hom skyn. Dan maak hy paadjies om die rivier, sodat niemand weer per ongeluk in die rivier kan val nie. Die nuuskierige varkie. Eendag was daar 'n groot varkie. Hy het in 'n groot varkhok gebly saam met sy mamma, sy pappa en al sy boeties en sissies. Al wat hulle heeldag gedoen het, was net eet. Dis iets wat hy baie geniet het toe hy klein was. Die boer het altyd vir hulle die heerlikste kossies gebring. Hy het die meeste van die mielies gehou. Soos hy groter geword het, het hy gedink, jene man, maar al wat ek doen is eet. Ek is moeg van eet. Ek eet heeldag lank. Daar moet mos iets beter wees, as net om heeldag te eet. Hy het gewonder, wat is aan die ander kant van die varkhok? Hy het al probeer kyk deur die houthek, maar kan nie eintlik iets sien nie. Hy hoor net verskillende geluide, en hy wonder altyd, wat maak daai geluide? Hy het vir een van sy boeties gevra, Boetie, wil jy nie 'n bietjie ophou eet, en saam met my uit die hok ontsnap nie? Dan gaan kyk ons wat alles buite die varkhok is. Sy boetie sê toe net vir hom, nee man, ek hou baie daarvan om te eet, los my nou uit, en nom, eet hy verder. Hy gaan toe na sy sussie toe, en vra vir haar ook. Sy sê ook toe, nee, o nee jene, ek geniet al hierdie lekker kossies. Ek dink nie ek sal eers 'n sekond kan gaan sonder kos nie. Ai, toe besluit hy moet maar 'n plan maak. Hy sal maar op sy eie moet gaan. Soos die dae aangegaan het, het hy probeer om uit die hok te ontsnap. Dit is so moeilik. Hy het probeer om onder die hek deur te kruip, maar hy was te groot. Toe probeer hy 'n gat grawe onder deur die hek, maar die sand was net te hard. Hy het probeer om oor die hek te spring, maar hy was net te kort. Die hek was te hoog. Ai, hoe gaan ek uit die hok kom? Hy was nou 'n bietjie hartseer, want hy het regtig gedink, hy gaan uit hierdie hok kan kom. Maar hy het nou al alles gedoen waar hy aan kan dink, en niks werk nie. Hy het in die hoekie van die hok gaan sit, en rus, en was somme moedeloos. Hy kan nie vir die res van sy lewe net in 'n varkhok bly en eet nie. Sy boeties en sissies het vir hom gesê, ons verstaan nie hoekom jy uit die hok wil kom nie. Hier is alles wat jy nodig het. Ons het die lekkerste kos, ons het water, 'n pragtige huisie en 'n groot swembad vol modder. Wat het jy dan nou meer nodig? Hy sê toe, maar ek wil graag sien wie kwak kwak en moe maak, en kekkelekraai. Ek hoor al hierdie geluide, maar ek weet nie wie dit maak nie. Soos elke dag, maak die boer die hek oop en bring kos vir hulle. Net toe hy moed wou opgee, toe dink hy, wag 'n bietjie, die boer kom dan nou elke dag by die hek in. Ek moet nou net mooi kyk hoe hy die hekkie oopmaak. Jippie, dis nou 'n goeie plan. Hy gaan kyk toe mooi hoe die boer die hek oopmaak. Daar is 'n ketting ding wat hy oor die houtpaaltjie sit. Hoe gaan ek dit dan nou reg kry? Ek sal nou nie daarby uitkom nie, ek is te kort. Hy sien die boer het 'n groot swart krat met al die groente daarin. As ek nou net daai krat kan kry, dan kan ek op die krat spring en by die ketting uitkom. Hy gaan nou die boer se aandag moet aftrek.
dat die boer die krat hier moet los. Hy wag tot die boer al die kos uitgegooi het en weer die hek oopmaak. Hy hardloop tussen die boer se bene en om sy bene en weer tussen sy bene deur. Die boer skrik so groot, hy hardloop vinnig uit by die hok. Joh, wat gaan aan met daai varkie? Jippie, my plan het gewerk. Hy was nog nooit so bly nie. Hy voel so verlig. Hier is my kans. Ek gaan net wag tot die boer wegloop. Hy skuif die krat voor die hek en spring op die krat. Hy vat sy vetpootjie en druk die ketting oor die houtpen. Hy maak die hekkie stadig oop met sy snoet. Hy kyk eers links en hy kyk regs en hy sien, yes, okay, die boer is weg. Hy maak die hek verder oop en hardloop vinnig uit en hy maak die hek net so bietjie toe. Sy boeties en sissies eet so, hulle het nie eers agtergekom dat hy weg en uit die hok uit is nie. Hy volg die geluid. Kwak, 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 kwak. Wat is dit? Daar sien hy die diertjie wat so maak. Hallo, wie en wat is jy? Ek is 'n eentjie, sê die eentjie. Varkie vra toe of hy sy maatjie kan wees. Ja, ek hou baie daarvan om nuwe maatjies te maak. Ek is Varkie, aangename kennis. Maar waar bly jy, vra eentjie? Ek het jou nog nooit gesien nie. Hy kyk terug en wys na die hek. Ek bly daar in die groot varkhok. Dis vandag die eerste keer wat ek uit die hok kom. Eentjie sê, ek is baie bly jy het uit die hok uitgekom, want nou het ek nog 'n nuwe maatjie. Eentjie sê toe, kom, stap saam met my, dan gaan wys ek vir jou al my ander maatjies. Ons gaan vandag by die groot dam gaan swem. Wat is 'n dam? Vra Varkie. Dis 'n groot ronde gat met klomp water in. Ons swem daarin en ons drink ook lekker water. Veral nou dat dit so warm is. Hulle loop verder en hy hoor moo, moo. Wat maak so? Vra Varkie. Dis 'n koei, sê Eentjie. Ek het altyd gewonder wat daai geluid is. Hy hoor toe 'n diertjie wat baie mooi sing. En wat sing so mooi? Vra Varkie. Dis 'n voeltjie wat jy daar hoor. Sjoe, dis darem mooi. Die voeltjie sing so mooi. En kyk, daar's klomp van hulle. Hulle stap toe nog 'n entjie tot by die dam. Sjoe, kyk al jou dieremaatjies. Eentjie sê, ja, op hierdie plaas is hier klomp maatjies. Kom, ek stel jou voor aan al my maatjies. Varkie het toe klomp nuwe maatjies gemaak. Daar is 'n hondjie, 'n katjie, 'n voeltjie, 'n skapie, 'n bokkie, 'n perdjie en 'n koeie maatjie. Sjoe, dis darem baie maatjies. Hulle het so lekker gespeel en gesels in die groot dam. Hy het so lekker water gedrink en hy het maar net in die vlak watertjies gespeel. Hy wou nie te diep in die dam ingaan nie. Toe dit laat middag raak, toe was dit weer tyd dat die boer vir die varkies moet kos kom gee. Toe die boer by die varkhok kom, toe sien hy maar die hek is oop en daar's 'n krat wat voor die hek staan. Hy dink toe, o jene, ek het mos die swart krat hier gelos. Dis seker hoe die vark dan nou hier uitgekom het. Jo, hierdie vark is nogal slim, né? Hy hoor klomp diertjies by die groot dam. Hy kyk so af en hy loop nader aan die dam en hy sien my, kyk, daar is die varkie en daar is al die ander diere van die plaas. Hulle is besig om te speel in die water. Ek dink dis 'n goeie idee. Ek gaan elke dag na ontbyt, gaan ek vir die varkies die hek oopmaak. Dan kan hulle heerlik buite speel by die dam en by die ander diertjies. En wanneer dit weer donker word, dan sal ek weer die hekkie toekom maak. Die varkie het so lekker gespeel, dat hy begin honger raak het. Hy het toe vinnig
terug na sy varkhok gegaan en daar het hy gesien, daar is nog lekker kossies. Hy het die kossies heerlik gaan eet, die boer het toe die hok toegemaak en hy het die aand so lekker geslaap onder die sterre. Die volgende dag, toe hy wakker word, toe sien hy die boer kom maak die hek oop. Hy was so bly. Hy het toe vir sy boeties en sissies gesê, kom, ek wil vir julle iets wys. Hy wys toe vir hulle dat die boer die hek oopgemaak het en hulle kan nou lekker buitekant toe gaan. Hy het vir hulle gesê, kom gou saam met my man, ek wil vir julle wys die dam. Hy vertel toe vir hulle wat die dam is en hulle gaan maak toe maatjies met al die ander diere. So het hulle heerlik saam met al die diere op die plaas gespeel. Die boeties en sissies was so bly dat hulle nie net heeldag moet eet nie, maar dat hulle nou klomp ander maatjies ook gemaak het. Stoute Kitty Kat. Speel, speel, speel is al wat Kitty Kat wil doen. Kitty Kat het baie maatjies en soos Kitty Kat groter geraak het, het hy al hoe minder en minder maatjies gehad. Vandag het Kitty Kat net een maatjie oor, Thomas, want hy het altyd poetse op sy maatjies gebak. As hy nie hulle met waternat gegooi het of skrik gemaak het nie, dan smeer hy modder aan hulle terwyl hulle slaap. Dan lag hy omtrent uit sy maag uit. Sy maatjies het glad nie gedink dat dit 'n grap was nie. Niemand het gelag behalwe Kitty Kat. So het hy een maatjie na die ander verloor, want dis nie altyd lekker om uitgelag of gespot te word nie. Hulle is somme almal moeg van al die kwaad wat Kitty Kat al aan hulle gedoen het. En die ergste is, dat al die maatjies altyd in die moeilikheid gekom het vir iets wat Kitty Kat gedoen het. Kitty Kat se beste maatjie het vir hom eendag gesê, kyk, jy het nou al jou maatjies verloor. Niemand wil meer jou maatjie wees nie, want jy spot hulle en jy is baie lelik met hulle. Kitty Kat het nie omgegee nie. Hy het net gesê, ag, ek kan net nuwe maatjies maak. Weke het so verbygegaan en toe eendag, nadat Kitty Kat net nog 'n lelike poets op Thomas sy beste maatjie gebak het, het Thomas ook besluit, genoeg is genoeg. Kitty Kat het nou al sy maatjies verloor en nou was hy alleen. Niemand wou meer met hom gespeel het nie. Almal het geweet, hulle moet wegbly van Kitty Kat die moeilikheidmaker. Kitty Kat het by sy mamma gaan huil, want niemand wil meer by hom kom speel nie. Sy mamma en pappa het geweet dat hy 'n boelie was. Sy ouers het toe mooi met hom een aand gepraat. Hulle het vir hom gesê, hulle sal 'n groot jammersê partytjie reël en al die maatjies nooi, maar dan moet hy vir al die maatjies baie jammer sê en hy moet beloof dat hy nooit weer so lelik met hulle sal wees nie. Nadat sy mamma met al sy maatjies se ouers gepraat het en mooi gevra het dat hulle vir Kitty Kat nog 'n kans moet gee, het al sy maatjies besluit dat hulle na die jammersê partytjie toe sal kom. Almal het toe by die groot partytjie bymekaar gekom. Daar was heerlike kossies en klomp lekker goed om te eet. Almal het baie lekker saamgespeel en Kitty Kat het persoonlik vir elke liewe maatjie jammer gaan sê. Kitty Kat het toe nooit weer 'n maatjie gespot of geterg nie. Tinkie, die brawe muis. Onder die grond in 'n drein bly daar 'n baie oulike muis. Haar naam is Tinkie. Sy het gebly saam met haar mamma, haar pappa, haar sissies en boeties. Tinkie het 'n baie mooi stem gehad en sy het dit baie geniet om te sing. Sy het altyd vir haar klein boeties en sissies gesing voor slaaptyd. Elke oggend na ontbyt, dan gaan haar mamma en pappa uit
om kos te soek, dan moet sy luister vir haar ouboet. Hy is 3 jaar ouer as sy. Haar ouboet moet dan na al hul boeties en sissies kyk, tot haar mamma en pappa weer terugkom. Tinkie wil nie elke dag by die huis bly nie. Sy wil die wêreld gaan verken. Maar haar pappa het gesê, as sy ouer is, kan sy saam met hulle gaan. Maar vir nou moet sy by die huis bly. Tinkie wil nie vandag luister nie. Sy volg die ondergrondse trein tot bo by die groot speelpark. Sy hoor iemand sing. Dis die mooiste stem wat sy al gehoor het. Sy kan nie dit help nie, maar sy moet gaan kyk wie dit is. Gewoonlik steek sy net haar koppie uit en bekyk al die mense en diertjies wat verbystap. Soos sy stap, sien sy 'n papier wat waai in die lug. Vinnig gryp sy dit. Sy lees: Sing kompetisie vandag om 11 uur in die park. Sjoe, sy raak sommer baie opgewonde. Dit sê enige iemand kan deelneem. Sy volg al die mense oor die bruggie, deur die blommetuin en wauw, kyk die groot verhoog. Daar is klomkindertjies wat hul stemme warm maak. 'n Mens hoor net la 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 la, lo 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 lo. Sy stap nader en sien 2 kindertjies. Die seentjie speel die gitaar en die dogtertjie sing so mooi. Tinkie kan nie haar oë van hulle afhou nie. Die dogtertjie stop om te sing. Nou lyk sy verskriklik hartseer. Ai, waar is Carly? Sê die dogtertjie Alet vir haar boetie Hein. Hallo, sê Tinkie. Die dogtertjie gaan af op haar knieë. Hallo, wauw, kyk hoe oulik is jy. Wat maak jy hier, meisie? Vra Alet. Ek gaan aan die kompetisie deelneem, sê Tinkie. Maar het jy dan al ingeskryf? Vra Alet. Die inskrywings het verlede week al toegemaak. Ag nee, ek is te laat, sê Tinkie. Tinkie draai om en wil nog so wegstap. Maar wag, sê Hein. Laat ons hoor hoe jy sing, want Carly het nou net laat weet, sy is siek en sy kan nie saam met ons deelneem nie. Asseblief, sê Alet. Jy sing pragtig. Jy kan saam met my sing. Ons moet 3 wees, anders kan ons nie meer deelneem in die singkompetisie nie. Ja, natuurlik, sê Tinkie. Nou is Tinkie ekstra opgewonde. Tinkie het 'n uur om al die woorde te leer. Gelukkig is die woorde maklik om te onthou. Hulle sing en sing en sing. Sjoe, die tyd het nou so vinnig verbygegaan. Al die kinders staan opgewonde agter die verhoog. Hulle 3 is 5de in die ry. Alet en Hein se mamma was vinnig huis toe en het vir Tinkie die mooiste rooi rokkie gemaak, terwyl hulle geoefen het. Gelukkig bly hulle naby die speelpark. Jippie, nou is dit ons beurt. Almal het vir Tinkie gekyk en kon nie glo wat hulle hoor nie. 'n Muis wat kan sing? Toe hulle klaar is, het almal opgestaan en hande begin klap. En natuurlik het hulle 3 eerste plek gewen. Sjoe, Tinkie kon nie haar oë glo nie. Soos die weke aangegaan het, het hulle 3 by klomp plekke opgetree en hulle 3 was ook in die koerant. Toe Tinkie se mamma en pappa van dit hoor, was hulle eers 'n bietjie kwaad. Maar toe hulle sien hoe gelukkig dit vir Tinkie maak, was hulle baie bly dat sy so braaf was om voor al die mense te sing. Die leeu met die seer tand. Eendag lank gelede was daar 'n pragtige leeu. Hy het in 'n groot oerwoud gebly saam met klomp diertjies. Leeu was die koning van die oerwoud. Hy het seker gemaak
dat al die diertjies veilig is en dat niemand se kos vat nie. Almal het mooi in harmonie saamgebly. Die diertjies wou iets spesiaals vir leeu gee, omdat hy so mooi na hulle kyk. Hulle het toe besluit om vir leeu 'n blou neut te gee. Die blou neut groei net aan een baie spesiale boom in die oerwoud en net elke 10 jaar groei daar 'n enkele blou neut. Daar is vertel dat die neut die lekkerste en soetste lekker is wat hulle al ooit geëet het. Apie het toe in die boom opgeklim en die neut versigtig afgebreek aan 'n takkie. Al die diere van die woud het van dit gehoor en hulle het almal by die groot boom bymekaar gekom. Apie het die neut mooi toegedraai in 'n groot groen blaar. Leeu was so opgewonde toe hy die present kry. Toe hy dit oopmaak, het hy eers nie geweet wat dit was nie. Maar toe hulle vir hom vertel van dit, was hy so opgewonde. En wou eers nie dit eet nie, maar toe oorreed die diere van die oerwoud hom en sê, maar ons wil baie graag vir jou die present gee. Ons wil dankie sê dat jy so mooi na ons almal kyk. Apie wou nog sê, wag, jy moet die neut se dop oopbreek met 'n klip. Toe byt leeu al klaar die neut. Die neut het 'n baie harde dop, wat 'n mens net kan oopmaak met 'n skerp klip. Ag nee, leeu het gedink dat sy tande sterk genoeg gaan wees. Eina, skree leeu, my tand! O jene, en toe breek 'n stukkie van die neut se dop af en steek tussen leeu se 2 tande in. En dit sit nou vas. Ag nee, skree die diere, hoe gaan ons dit nou uitkry? En daar glip die neut uit leeu se mond. Hulle het als probeer om daai stukkie neut uit leeu se tand te kry, maar niks het gewerk nie. 'n Paar dae het verbygegaan en leeu was nou al so honger. Hy kon net niks eet nie. Die diere het vir leeu so jammer gekry. Toe het muis gedink, maar hy gaan vir leeu 'n liedjie sing met sy pragtige mondfluit, wat gemaak is van riet. Miskien gaan leeu beter voel. Maar leeu het nie beter gevoel nie. Daar het 'n stukkie van die fluit se riet afgebreek, terwyl muis so mooi speel. Muis kry toe 'n plan. Hy gaan die riet tussen leeu se 2 tande deurdruk en miskien gaan dit die stukkie neut uitkry. Leeu was in so baie pyn. Hy wou eers nie sy mond oopgemaak het nie. Maar hy het geweet dat muis net wil help. Leeu het toe sy mond wyd oopgemaak. Muis is so klein dat hy somme in leeu se mond pas. Muis het die dun riet gevat en het deur leeu se 2 tande gedruk. Hoera! Skree muis. Hy het dit reg gekry. Die stukkie neut is uit. Sjoe, leeu was so bly en somme baie honger. Uiteindelik kan leeu sy lekker soet neut eet. Van daardie dag af het almal na muis gegaan wat tandpyn gehad het, want muis het die regte gereedskap gehad. Die tandmuis. Nie te ver hiervandaan is daar 'n pragtige plaas wat net buitekant die dorp is. Daar bly klomp muise onder die groot skuur wat op die plaas is. Een van die baie muise wat daar bly, se naam is die tandmuis. Elke jaar laai die tandmuis 'n briefie by elke kind se huis af. Die tandmuis sit die briefie mooi op elke kind se bedjie. In die briefie staan daar: Hallo, my naam is die tandmuis. Asseblief kyk mooi na jou tuintjies. Onthou om jou tuintjies elke oggend en elke aand te borsel. En as die dag kom wat jou tuintjies uitval, asseblief sit dit in jou skoen voor jou bed neer.
Ek sal dit in die nag kom haal, as jy slaapies. Ek sal vir jou 'n geldjie gee vir elke spierwit tuintjie, om dankie te sê dat jy so mooi na jou tuintjies kyk. Groete die tannemuis. Die kindertjies van die dorp is so opgewonde om altyd daai briefie te kry, en hulle kyk so mooi na hul tuintjies. Al die muise op die plaas weet dat as hulle 'n mooi huisie wil hê wat baie jare gaan hou, moet hulle vir die tandmuis vra. Hy bou die huisies van spierwit tuintjies. Die muise het al baie hard probeer om vir hulself huisies te bou, maar hul huisies hou nie te lank nie, want hulle kan dit net van modder en riete bou. As dit winter raak en dit reën die heeltyd, dan spoel al hul riethuisies weg, en dan moet hulle van vooraf begin bou. Rosie wil baie graag die jaar 'n tandhuisie hê, maar sy is 10de op die tandmuis se lys. Die tandmuis moet eers 9 ander tandhuisies bou, voor hy haar huisie kan begin bou, en dit gaan nog baie lank vat. Rosie het toe aan 'n baie slim plan gedink. Sy het vir die tandmuis gesê dat sy en al die ander muise wil baie graag vir hom help om tande bymekaar te maak. Die tandmuis was so bly, want met al die muise se hulp kan al die huisies klaar gebou wees voor die winter kom. Al die muise van die plaas het by die groot hek voor die plaas bymekaar gekom. Almal was so opgewonde en reg om te help. Die tannemuis gaan nou vir hulle wys waar hy tuintjies kry. As kinders 6 jaar oud raak, dan begin hulle om hul tande te wissel. So die klein melktuintjies val uit en dan maak dit plek vir die nuwe permanente tande. Dit is al donker en al die kinders van die dorp slaap al. Soos hulle verby die huisies stap, loer elke muis by 'n kind se kamervenster in, om te kyk of daar 'n tuintjie is. As hulle 'n tuintjie sien, dan kruip hulle versigtig by die kamervenster in, en gaan haal dit en sit 'n geldjie in die plek van die tand neer. Met die hulp van al die muise, het hulle sommer vinnig klomp tande so elke aand bymekaar gemaak. En voor die winter begin het, kon die tandmuis al die huisies betyds gebou het. Almal het mooi saamgewerk. En daai winter het niks huisies weggespoel nie. Die muise was so bly, hulle kon die tandmuis help. Elke jaar het die muisies vir die tandmuis gehelp om tande te kry en pragtige tandhuisies te bou. Die mol in ons tuin. Mia is 'n oulike 5-jarige dogtertjie. Sy geniet dit so om in hul tuin te help. Sy help gereeld vir mamma om plantjies te plant en vir hulle water te gee met die groot groen gieter. Hulle het 'n groot tuin in die agterjaard. Haar pappa het klomp klein rooi en blou plantjies by die kwekery gekoop, wat hulle oor die naweek gaan plant. Maar eers moet hulle die grond mooi verwerk en al die onkruid uittrek en dan kompos en kossies vir die grond gee, sodat die klein plantjies wat hulle daar gaan plant mooi kan groei. Dit is omtrent harde werk. Haar mamma het yskoue sap vir hulle gebring om te drink en Wagter die hond help ook. Die tyd vlieg altyd as hulle in die tuin werk. Wagter grawe omtrent klomp gate. Dan is dit Mia se werkie om al die gate weer toe te maak. Mamma en pappa het vir nou genoeg gewerk in die tuin en hulle gaan 'n bietjie gaan rus. Mia wil glad nie rus nie. Sy wil al die plantjies vandag nog plant. Soos sy al die gate toemaak wat Wagter haar hondjie gegrawe het, lyk dit dan nou of daar net meer en meer sandhoopies vorm. Mia kyk rond
en soek vir Wagter. Maar Wagter het saam met mamma en pappa in die huis gegaan. Sy krap haar kop en frons. Wat gaan nou hier aan? En skielik sien sy voor haar oë hoe die grond opstoot. Mia skrik so groot dat sy terugval in die tuin. Haar hele lyf is nou vol sand. Sy sit regop en kruip nader. Die volgende oomblik, toe sien sy iets kruip stadig uit die gat uit. Dit lyk soos 'n groterige muis, maar sy kan nie lekker sien nie, want die diertjie is vol sand. "Hallo," sê Mia, "wie is jy?" "Ek is Molly," sê die oulike diertjie. "Jy praat dan nou," sê Mia. "Ja, natuurlik kan ek praat," sê die mol. "Wat soek jy in ons tuin en wat het jy daar in jou hand?" vra Mia. "Ek het 'n spesiale kaart gekry en ek volg die kaart en dit het my gelei na heel tuin toe. Ek soek al weke na die spesifieke plek op die kaart," sê die mol. "Ek kan nie lekker sien nie, so op die kaart wys dit dat hier 'n groot kus is met 'n toorkragbril daarin. Ek wil baie graag sien en ek is maar 'n bietjie blind." Mia is nou sommer ekstra opgewonde. Sy roep vir Wagter en sê toe vir die mol, maar hulle sal hom met liefde help. Maar o jene, die plek waar hulle moet grawe is in die middel van die tuin, waar sy nou al die mooi blommetjies geplant het. Hulle haal versigtig al die blommetjies weer uit die grond uit en sit dit onder die koelteboom neer. Wagter is nou baie bly, want gate grawe is sy gunsteling ding om te doen. Hulle grawe en grawe, tot hulle skielik 'n groot gedoef hoor. "Hoera!" skree Mia. "Jou kaart is reg, mol. Kyk, hier is die groot kus." Mol is so bly, want hy het baie lank gesoek na hierdie kus. Mia trek versigtig die kus uit die gat uit. "Sjoe, dit is darm swaar." Sy maak dit stadig oop. "Wow, hulle kan nie hulle oë glo nie. Daar is klomp blink borde, bekers, messe en virke in die kus." Sy haal alles versigtig uit en skielik vat sy aan 'n klein houtboksie. Sy maak dit oop en sien 'n baie klein oulike brilletjie. "Sjoe, die mol was so bly en nou kan hy perfek sien." Die mol het haar en Wagter bedank dat hulle hom so mooi gehelp het. Hy het weer in die gat gespring en terug na sy huisie toe gegaan. "Sjoe, en wat is dit?" vra haar mamma terwyl sy nader stap. "Kyk, wat ons gekry het, mamma." Haar mamma en pappa kon nie glo wat hulle sien nie. Haar pappa lees die geskryf langs die kus, 1710 Engeland. "Sjoe, dit is iets besonders," sê haar pappa. Die volgende dag het hulle die kus na die museum toegevat, waar die museum dit mooi uitgestal het in 'n glaskas vir almal om te sien. 'n Paar weke later, toe kry hulle 'n brief in die pos om dankie te sê dat hulle die kus vir die museum geskenk het. Saam met dit was daar 3 vliegtuigkaartjies om op 'n heerlike vakansie te gaan.